Dat is een baie goeie middag aan al ons kijkers en welkom hier bij Hoërskool Deef Milan, waar Hoërskool Deef Milan tegen Hoërskool Swartland die strijd aansê vanmiddag. Dit is omtrent die strijd tussen die twee interprovinciale spanne van Deef Milan, waar uit die westelike provincie kom, die noordelike voorstede van Kaapstad, en dan Swartland uit die Boland uit daar van Mamesbury se kant. Dit is een mooi weer, is effens bewolk hier by ons, een klein jong briesie wat hier waai, hy is net so aan die blaaie van Swartland op hierdie stadium, maar nie te veel om huis toe te skryf nie. Dit is mooi droog onder voete, dit is so effens een plekjes waar die modder deurkom, die modder van ouds, as een mens so kan stel, wat hy deurkom, wat het so effens taierig onder die voet gaan maak, maar verder is het bitter lekker omstandighede om rugby in te speel, terwyl ons so wag vir die bal om op die veld te kom. Die skeidsregter vandag is meneer Petrus van der Merwe. As ons deur die span van Swartland hardloop, dan sit 1 na 15 is Ryan Brouwer, 2 is Tian Bester van Lille en 3 die vaskop Stit en hardloper Kali Boetsekaris, 4 Hunter Grobler, die kaptein CJ Simiton, Marco Jansen van Rensburg, Reinhard Adonis en Hendrey de Kok is die voorspelers van Swartland. Hierso gaan ons sê meneer van der Merwe, mooi hoog gesit deur Jordan Abels en na die kant van Deef Milan. Deef Milan dan het natuurlijk in die wit truie en Swartland in die blauw en die geel truie wat van links naar rechts speel. Het is nog steeds in die besit van Deef Milan, dit is nummer 9, Bernard Sabert waar die voet op bal sit. Dit skop in die keel gaat af van Swartland af, wat mooi terugkeer en dan so een man stof laat eet. Die Swartlanders nog steeds by aanhou op die bal, dit is Kylen Kotse wat wag om die bal te kry na Jordan Abels toe en mooi maak die voorspelers weer vas, weer op sy voete, maar meneer van der Merwe sê dat was klare duikslag uitgevoer en daarom die strafskop. Nou is dit in die hand van Bernard Slauber, die Deef Milan skrumskakel en het is gegee na Zander Enselin, die kaptein wat nou voet op bal sal sit. Zander Enselin, wat ons weet, is een baie goeie skopper van die bal. So, Swartland sal moet lig loop vir sy skopvoet, enige iets binnen in die halfgebied van Swartland vandag sal hy sekerlik aanjaag pale toe as hy moet om begewe en dan sal hy hom heel moeilik punte ook aanteken vir Deef Milan. Dit is een lijnstand vir Deef Milan in die vorm van Joshua Kapp, die nummer 2 haker in die wit trui, dis nou natuurlijk vir Deef Milan. Joshua Kapp, en ons kyk na 4 man lijn staan. Mooi hoog gerang daar dier die 4 slot, Andries Kriegel uit na Enselin toe wat weer sy voor of middenveld daar gebruik, een groot duikslag daar dier Ryan Brewer wat waar daar uitgevoer word op die Deef Milan spelers. Enselin wat so dier die gaping gaan en daar so gaan die buitencenter Lester Abrams wat mooi dier die gaping is, maar nou die bal verloor in die handen van Swartland. Nou dit is Loukali Boetsekaris wat die bal aan die hand het, uitkom die bal van Kylen Kotse na Jordan Abels wat het op sy rechte voetveld afjaag. Dit is Doukiane Swanepoel wat die verdedigingswerk daar doen, die bal mooi oppik op die rechtervoet skop hy. Nou moet al sy spelers terugkom, terugval en Swartland wat die bal onder beheer kry. Dit is Abels weer wat die bal in hand het, maar Deef Milan se 6 flank, Tyrese Kansel wat daar so mooi vastmaak. Die bal van Swartland wat mooi uitgepop word, maar aanslaan van nummer 1 Ryan Brewer op die halflijn, recht onder ons uitsaai hokkie. Dit is nou een skrim vir Deef Milan hier op die halfgebied. Dit is so tans of hulle net so mekaar wil voel. Soos een zwaar gewig boksgeveg. Maar wanneer die houwe gaan begin val, sal hulle hard in vinnig kom. Tans is het Bernard Slabbert wat die bal in die hand het, want nou eers sy collega Kylen Kotse in die 9 trui van Swartland groet. Point. Sit. Steady. Hou nie gaan. Mooi stabiele skram daar van beide spanne, die nummer 8 is Zywier van Stein wat mooi oppik en nou een schaping slaar, hy is recht deur tot op die 22. Deef Milanse spelers wat mooi skoonmaak, Slabbert wat die bal oppik en grond toe gaan, goeie verdediging daar door Swartland. Dit kom uit in die vorm van Ryan Williams en daar so gaan die achterspelers weer van Deef Milan net oor die 22, weer Slabbert wat uitkom na Enselin wat net so vinnig aan klap gee na buiten toe die nummer 14 Vleel Kielen Saunders wat die bal daar in die handen het. Het kom weer uit in die vorm van Slabbert nou na die voorspelers toe. Lyk my na Marlo Hieman die vastkop Stit wat hem opdraad, is Enselin weer na die 6 flank. Tyrese Kansel wat redelijk bedrywig is hier aan die begin van die wedstrijd. Dit is weer Slabbert wat uitkom na Enselin toe en nou kom die bal na die 15 heel achter André Willemse wat mooi vastgevat word daar so dier die spelers van Swartland. Slabbert, o, en amper Abels wat so omkant is daar so,
Maar meneer Van der Merwe, wat sy speel aan, ons gaan nie te veel omgee daaroor nie. Dit het nie 'n impak gehad, die nou na Enselin toe en daar so trek die buiten center Lester Abrams weer en word net binnen in die 22 meter van Swartland vastgevat. En steeds is dit Dave Milan in besit van die bal. Swartland wat sy middenveld so effe om kan staan op hierdie stadium. Maar meneer Van der Merwe, wat gaan dat nog hierdie kant toe kyk nie. Hier kom die bal weer uit. Maar meneer Van der Merwe sê, hy het hom gesien, het was omkant gewees by die loskram. En onmiddellik, een vinnige tikskop van Dave Milan, maar Swartland wat nie 10 weg is nie. Dus die nummer 5 slot is Simon van Eden, wat daar die bal voor en toe vat. Meneer Van der Merwe wat sê, hou net gauw vas, hy wil gauw eerst nie praat. Dit is gesien as een cynical fout en heel moontlik een geel kaart. En meneer Van der Merwe stem saam daar so, dit is een geel kaart vir nummer 7, Reinhard Adonis. As ek so reg geluister het, vir nie 10 meter weg is die en die man speel binnen die 10 meter. Enselin wat daar ook die bal so 5 meter wegskop van die doellijn af. Lijn staan nou in die guns van Dave Milan, is weer kort, 4 man lijn staan, hulle gooi achter die keer. Dit is mooi Andries Kriegel wat hoog rank daar so, nou is dit een losmal beweging wat voor en toe gaan. Kan hulle oor die lijn kom en mooi, hy druk om sy nummer 2 Joshua Kapp, wat die 3 daar so gedruk het. Mooi voor en toe gewerk met die losmal beweging en Joshua Kapp wat net so om die klein kankie kruip om oor die lijn te kom, baie mooi 3. En vang vir Swartland so effe aan die slaap daarsom. Misschien nou vir Zander Enselin die kans om pale toe te korrel. Dit is ook natuurlijk Dave Milan wat 2 naweke terug voor die lang naweke laatst in Brackenfell gespeel het en met 'n enkele punt kort gekom, die telling van 11-10 in triestige omstandighede daar die dag. En hy skop hom mooi deur die mikke vir verdere 2 punte. Is nou 7-0 in die guns van Dave Milan. So Dave Milan sal definitief wil hard terugkom in hierdie wedstryd om seker te maak hulle lê 'n goeie platform vir die pad vorentoe in die seisoen na die 2 naweke terug teen Brackenfell. Dit is nou Jordan Abels wat bal in hand het, wat hom weer sal hoog afskop vir sy voorspelers om onder in te kom. Sy baie mooi afskop, sy voorspelers is effen stadig en hy doen nie baie moeite om by die bal uit te kom nie. Mooi gevat deur Dave Milan, Slabbert, Enselin, daar gaan hy weer na die buitenkant toe Kap, wat mooi uitgeef vir die speler aan die oorkant. Het lyk nie na die nummer 14, Keelan Saunders, wat die bal gedra het. Came off the shoulder into touch. En meneer Van der Merwe wat sê die bal het van die skouer afgekom en uit, so daar sal nie 'n keuse gegee word vir skram of lijn staan nie, weens dit nie aanslaan was nie, maar dit was wel uit gewees en daarom die lijn staan nou vir Swartland. Dit is Tian Bester van Lille, die haker wat ingooi, hoog rankie Swartland speler daar, so hier kom Abels. Abels geef vir sy groot Ryan Brewer wat die loskop stut, wat mooi veld wen, daar is so boer een van die DF manne hardloop. Dit is Kylen Kotse jammer wat vir sy spelers so skree om te kom, daar is hy vat toe self die bal voor en toe, maar dis weer die voorspelers van Swartland wat die bal oppik en voor en toe draad. Dit is die DF landspeler wat daar so oor die bal was volgens meneer Van der Merwe, nummer 13, Lester Abrams. Dit is vir my baie gelyk asof hy nie die speler gelos het voordat hy die bal gespeel het. Maar meneer Van der Merwe natuurlijk op die betere posisie om die roep te maak. Weer is dit Enselin wat die bal hier so oor die paviljoen skop. En dit is nou een lijn staan in die guns van Dave Milan, so amper op die 10-3 van Swartland. Joshua Kapp weer die lijn staan wat Kortman lijnstaande was tot dusver wat baie mooi gewerk het vir Dave Milan, maar hierdie keer een nog steeds 'n 4-man lijnstaan. Dis die een wat ingekom het en die ander man wat uitgegaan het. Hulle dryf self voor en toe. Dit is Slabbert, sy hande op die bal, Enselin hande op die bal. Dit is nou die 11 vleel, dit is Keanu Swanepoel wat daar so trek deur die verdediging van Swartland. Vinnig speel met Lester Abrams oor die bal naar die klein kant toe. En nou nummer 9, Bernard Slabbert, hand in bal en is oor die lijn en hy druk om in die hoek. Een baie mooie beweging daar van Dave Milan, wat nou nog 'n 3 in werk daar so deur in die vorm van Bernard Slabbert. Dit is regtig op hierdie stadium Swartland, wat nog nie helemaal emotioneel lyk my op die veld is nie, en die wat van hulle voete afspeel.
is een baie mooie drie geweest daar so in die hoek weer van Bernard Slabbert. Voor dit was Lester Abrams wat die bal opgepik het en voor hom met Keanu Swanepoel. Dit was ontrent die hele achterlijn wat die bal daar so in die hand gehad het op een stadium. Dit is nou Zander Enslin, die kaptein van die span en ook seun van Bertus Enslin, die kaptein, ach die africhter jammer, van Deef Milan, wat nou aan Le Pale toe. Vanuit die hoeken even een moeiliker skop als die eerste enetje wat hy gehad het. Hy lig een mooie, mooie tref en hy is deur die mikke van nog een verder 2 punte. 2 baie mooie skoppe van Zander Enslin, wat die telling nou op 14-0 sit en na omtrent 10 minute op die klok. En nou gaan Swartland hulle sokkies moet optrek as hulle wil terugkom in hierdie wedstrijd. Andersens gaan dit een baie groot en groot telling en een lang dag vir Swartland raak. Ek glo nie Swartland het al hierdie pad gekom om een groot score op die of groot telling op die bord te sit nie. Weer is dit Deef Milan wat mooi die bal in wag. Mooi kom hulle voor en dit is die 8 Zywer van Steyn wat die bal daar so gehad. Dit Slabbert wat nou weer uitkom na sy collega Enslin wat een mooi steekskopje daar geef vir die rechterveel Kielin Sonders wat hom weer op die voet jaag. Nou is het Swartland wat mooi verdedig het en die bal in hand het en mooi terugkeer op een terugaanval, teenaanval opgehou word deur die Deef Milan spelers. Dit was nummer 4 Andries Kriegel wat hom mooi opgehou het en een losmaalbeweging gevorm het voordat hy grond toe is en daarom die roep van meneer Petrus van der Merwe dat het een skram aan Deef is. Baie, baie goeie verdediging in die vorm van Andries Kriegel. Andries Kriegel wat goeie spore trap in die wedstrijd tot op hede, mooie bal gedra. Nou sien ons dat hy kan verdedig ook. Dit is een goeie slot, het een paar goeie lijnstaanballe ook al gevang. Goeie wedstrijd op hierdie stadium van Andries Kriegel. 7-7. En nou sê meneer Van der Merwe, weens die afstuur van Reinhard Adonis, vroeger in die wedstrijd moet het een 7-7 skram wees. Dit is vir veiligheidsdoeleindes en daarom die 7-7. Steady. Bernard Slaber die, wat die bal inzit. Los 9. En daar kom die bal uit in die middenveld, word het vastgemaak. Vinnige Swartland oor en daarom die strafskop. En Keilin Kotse wat so vinnig die bal wil tik, maar toe teruggeroep word deur sy spelers. Dit is nou die nummer 12, Imenatin Josela, wat die bal in hand het. Hy sal hom met die rechtervoet sekerlik daar so ver kantlijn af probeer jaag as wat hy kan. En sy span op 'n beter aanvalsposisie sit met die lijn staan. Hy skop hom uit so net oor die 10 meter om en by. Normaal. Weer is dit 'n lijn staan in die guns van Swartland. Dankie. Dit is Tian Bester van Lille wat die bal sal insit. Wat is jou kommers? Ons 5de oute geel kaart. Hy het 5 geroep, ek skry 5de persoon in. Meneer Petrus van der Merwe wat sê dat die indikasie van Swartland was 5 spelers gewees. Irrelevant of die of Adonis nou geel kaart het of nie. Hulle moet nou 5 nommers hê in die lijn staan. En so kom hulle ook tot 5. Dit is een diep ingooi en het word afgevat deur die kaptein van Deef Milan, Simon van Eden, onderkaptein jammer. Die bal wat Slabbert uitkry na Enslin, maar Enslin nie vind nie. Nou word hy sterk opgedra deur een van die spelers van Deef Milan. Is weer Slabbert wat die bal uitkry. Maar Enslin wat het op die rechtervoet sit, maar afgestorm word deur Brewer die loskop sit. Mooi teruggeval deur Simon van Eden, die onderkaptein wat nou die bal het en naas vertrek. Hy is grond toe binnen sy eie 22 meter, maar meneer Petrus van der Merwe wat sê, die speler wat die bal probeer steel het, sy hande was eers op die grond en daarom die strafskop. Bly op jou voete. Zander Enslin met die bal in die hand, hy sal hom met sy rechtervoet nou weer probeer terug in die halfgebied van Swartland injaag. Hy kry dit nie reg nie, maar hy kry dit net oor sy eie 10 meter stippellyn. Maar die bal is toch steeds in die besit van Deef Milan. Ek sal kyk vir jou af hoor. Is 4 terug. Is 4 terug. Is net 'n 4-man lijn staan weer eens vir Deef Milan. Die 4-man lijn staan waar dan goed werk vir Deef Milan tot op hede. En is weer 'n Kriegel wat hoog rang daar om die bal te kry. Enslin wat sy uitgeef vir sy mede-collega's daar in die agterlijn wat vastmaak. Dis Slabbert wat wag vir die bal om uit te kom. Swartland wat mooi omkom vir die verdediging. En 'n onderskep deur die loskakel Jordan Abels, maar wat net nie kon vasthou nie. As hy daai bal vasgehou het, was hy weg vir 5 punte onder die palen. Swartland, ons los, hy laat. Julle timing is heeltemal uit. Ons los het.
ongelukkig vir Abels, die oomblik wat net te groot was, hy kon sy oë nie glo toe hy die reg gehad is, en hy die bal in die hand die, en daarom die aanslaan. Nou is dit 'n skram in die guns van Dave Milan, met Bernard Slabber, die drie drukker van vroeger, wat die bal sal insit in die skram. Enslin wat so'n bietjie vlakker staan, het lyk vir my hulle gaan eers vir die linker vleeltjie aan die Swanepoel gee. Nee, is wel Enslin, maar Enslin hardloop hierdie keer, hy gaan nie skoppie, maar Enslin het die bal weer opgepik naar die grond toe is. En daar trek hy, soek ondersteuning, maar kry niks. Werk self bo die halflyn. Mooie beweging daardeur is Xander Enslin, maar meneer van der Merwe sê dat die speler kon nie die bal gespeel het van waar hy was nie, hy was nie op sy voete nie en daarom die strafskop vir Swartland. Kom Deef, ek het met hulle gepraat, het hier dood. Dit is weer die binnensenter Imanati en Josela wat die bal in hand het, wat sy rechtervoet gaan gebruik om het die bal binnen die 22 meter in te jaag van Deef Milan. Dit lyk vir my is baie na aan die 22 meter. Dit is net so, oh ja, kom ons gebruik die lijn. Dit is reg op die 22 meter en die lijn staan in die guns van Swartland. Hy kan ook kom nou ja. Nommers asseblief, ons weet nie wat hulle nommers is sien. Meneer van der Merwe wat dan ook sê dat die geelkaart Reinhard Adonis kan op die volgende beweging kan opkom, maar hier kom Reinhard Adonis reeds. Ek is nie seker of meneer van der Merwe al. Nee, meneer van der Merwe sê dat is reg, hy kan nou maar inkom terwyl ons wag. Tian Bester van Lille wat die bal gaan insit. Gooi achter, een mooi rankie speler van Swartland. Hy kry hom net nie onder beheer nie, hy klap hom so half terug. Maar nou die bal in die kant van Swartland, net buiten die 22 meter hier. So kom die groot vier slot, Hunter Groblaar, die kaptein van die span, werk. Maar hy kom nie oor die 22 meter nie. En daar is een speler oor die bal. Het lyk vir my dit is Enslin. Het is so waar Enslin, Xander Enslin, die kaptein, wat lei met voorbeeld daar so. En soos een wafferse oopkant flank steel hy die bal van Swartland af. En Oso ook die strafskop. Weer net binnen in die 10 meter van Dave Milan, in die guns van Dave Milan, met Joshua Kapp. Ook die eerste drie drukker wat in die bal in die lijn staan sal insit. Hulle hou nog steeds by die vierman lijn staan. Mooi geraak deur Kriegel weer eens en hier kom Slabbert so kop aangee na Enslin. Toe nou het Enslin die bal en al die verdedigers op hom. En hy word so effens teruggedryf in die duikslag. Nou wag ons vir die Swartlanders om die groot verdediging, groot druk toe te pas op die Devers. Weer speel hulle agterrijders in die hande van die 6 flankte Ries Kansel wat ook nog verder veld verloor. En het omtrent nou al by die 20-30 meter verloor. Maar het nog steeds het Dave Milan die bal in hand. Goeie geduld uitgeoefend dier die Dave Milaners om nog steeds die bal in hand te hou dier al die druk. En die bal op die voet te plaas, die Swartlanders nou op die aanval. En hier kom hy na die middenveld toe Abels, na sy groot 7 flank, Reinhard Adonis, wat hy sal wel recht maak na die geelkaart. Die Dave Milan speler wat so stadig probeer wegrol daar so, en die meneer van der Merwe wat so evens in die pad was. You change the line. En die bal wat met die scheidsrechter raak, natuurlijk die reel sê, die vlekkie moet onmiddellik geblaas word, daar kan nie voordeel gespeel word nie. En een skram moet aan die span gegee word wat in balbesit was voordat die scheidsrechter getref het. Het is een middenveld skram nou vir Swartland, so 25 na 30 meter uit. Het is een baie goeie aanvalspositie, maar Swartland op hierdie stadium, al hulle agterspelers in die een kant van die veld. Die kant naaste aan die hoofpaviljoen. Het is nou goed gegaan, ons alweer is de billet aan, het is goed gegaan gehad. Moet jy nou die standaard sakkie? Ek sien daar so een speler aan die klein kant, dit is die linker vleel, Devin Box, wat daar ver staan in die oorkant van die veld, half op sy eie. Dit lyk vir my asof Abels die bal gaan vang, hy gaan nie definitief nie skop nie, maar hy kan daar gewoonlijke binnen aangegee vir sy jilachter, Henrico Maas, lyk het vir my, maar hy lyk of hy klein kant wil speel, maar hier kom die groot kant, dis Abels, en dit gee, oh, daar is obstructie, en meneer van der Merwe sê hem saam, dit is die groot buitencenter van Swartland, Miguel Oberholzer, die onderkaptein, wat ongelukkig nie die aangee ontvang het nie, en Abels wat teruggehou het, en daarom toe hardloop hy nou in die verdediger vast, en so doende ook dan nou
was dit obstructie. Hier kom die bal, skola, skola. En amper skop Enslin ons kameraman van sy voete af, maar hy lyk vir my is nog wakker om die bal net so te gekeer het. Injury. Ek weet nie of Zander Enslin of sy pa die beursie het om die toestel te vervang, die kamera te vervang as hy hom raak geskop het. He. Maar daar sou definitief iets bespreek gewees het na die tyd. Dit is dan nou ook sodoende die Miguel Oberholzer, die onderkaptein, wat besering opgetel het in daardie beweging toe hy die obstruksie gepleeg het met die loskakel Jordan Abels. Maar hy lyk vir my is reg, hy het net so 'n bietjie wonderys gekort of wonderwater soos hulle dit noem. Dis 'n merk. Ons gaan die spel nou hervat met 'n lynstaande vir Deef Milan in die vorm van Joshua Kap. So halfpad tussen die 10 meter en die halflyn. Over. Mooi is het weer, Kriegel wat op rank daar so slabbert na Enslin toe. Enslin waar die balveld af, ja, goeie groen weiding daar vind en oor die kantlijn jaag. Een baie mooi skop om nou in die helfte van Swartland te speel. Die druk wat so, of die momentum van die wedstrijd wat so effens geswaai het na die vinnige 2-3 van Deef Milan. Een Swartland wat mooi op die aanval was die afgelopen 5 minuten om en by. Van blauw. Maar nou is het die eerste keer weer wat Deef Milan in die helfgebied van Swartland is na die 2-3. So kom ons kyk wat kan Swartland maak in die vorm van Tian Bester van Lil wat die bal gaan insit daarso. Hoog rankie spelers, voorspelers van Swartland. Meneer Van der Merwe wat sê, nee dit is ontoelaatbare spel deur Deef Milan. Hulle het die speler in die lug gespeel toe hy gespring het. Wat ook dan nou 'n veiligheidsaspek is en daarom is dit nou die strafskop. Weer is dit Imanati en Jusela wat die bal in die hand het. Wat met sy regter voet die bal sal veld afjaag. Sekerlik soek hy die 10 meter aan die ander kant van die veld op. En hy wen so ekstra bietjie daar so, so omtrent so 5 meter aan die ander kant van die 10 meter. Een baie mooi skop. Weer is dit 'n lyn staan vir Swartland. Die wind wat dan ook dwars, effens dwars oor die veld waai. En daarom al die spel in die verkant van die veld. Deef Milan wat die bal afvat van die lijn staan af en mooi vorentoe gedryf word deur Deef Milan. Slabbert wat uitkom na Enslin toe. Enslin wat so kort aan GG. En daar trek Deef Milan deur die gaping. Dis die nummer 6 flank Tyrese Consul wat mooi geduik word daarso deur die Swartlanders. Maar meneer is Van der Merwe sê ongelukkig Tyrese, jy was gevat, doodgevat en jy moet eerst die bal los voordat jy weer mag opstaan en verder speel. En daarom die strafskop weer vir Swartland. En die guns van Imanati en Jusela wat weer die bal sal afjaag veld. Met die veld afjaag weer lyk het vir my na die 10 meter om en by. Hierdie keer is hy baie na by die 10 meter. Daar was 'n goeie kans vir Deef Milan. Goeie aanvallende platform gewees wat hulle onnodig die druk verlig het vir Swartland. Nou is het Tian Bester van Lille wat weer die bal vir ons sal insit. Weer is het een redelike lange lijn staan in die middel van die lijn staan. Lijkt me naar die 5 slot CJ Simington wat hoog rank daar so. Meneer Van der Merwe wat voordeel speel vir een laat aftrek grond toe. Dit kom weer uit in Kotse se kant dat doen is. En nou trek die groot loskopstit. Een Brewer, Ryan Brewer wat so paar manne afskit. Maar ook die bal in die proces voorin toe verloor. Meneer Van der Merwe wat hulle gaan terugvat vir die voordeel wat gespeel word. Leitsek. Daar was voorheen 'n wedstrijd geweest tussen Swartland en Milnert in so paar weke terug waar Kali Boutsakaris die sterk hardloper was in die wedstrijd en omtrent die verdediging besig gehou het. Hierdie keer lyk my ruil hulle rolle om en is dit Ryan Brewer wat al die hardloopwerk doen en die verdediging besig hou. Of dalk hou Kali sy energie vir die tweede helfte wanneer Tian 'n bietjie moer gaan wees. Dit is nou 'n 22 meter of net so binnen die 22 meter lijn staan vir Swartland op die aanval. Swartland sal hierdie keier in die 22 meter van DF nou wil omdraai in punte, maar hulle CJ Simington wat mooi uitklap daar so net die bal helemaal onder beheer kon kry. Weer is nog steeds in die besit van Swartland. Swartland dra dit in met hulle voorspelers voor en toe. Mooi daar so deur Hunter Groblaar, die kaptein. En hier kom Tian Brewer weer. Weer so 2-3 verdedigers op sy rug. Nog steeds die voorspelers wat het voorin toe dra.
Nou is het Enselin wat daar so ingaan. Kalief. Om hom te duik, om die speler te duik. Lyk mens wie Hunter Grobler nie, is die man voor hom wat hierdie keer gaan oppak en daar gaan hulle Hunter Grobler dan op sy tackle. Rug om hom vorentoe te help. Hier kom die bal uit na Abels toe. Abels wat wyd aan gee en weer die bal wat grond toe gaan. Met twee manne wat oop is aan sy buitenkant. Dit gelyk vir my na die 13e senter, die buitencenter Miguel Oberholzer wat die bal daar so aanslaan met twee manne aan sy buitenkant. Dit was nou al twee gilde geleenthede vir Swartland om punte op die bord te sit. Eers met die onderskeppe wat Abels, Jordan Abels gehad het en toe die bal direk aan haar aangeslaan het. Nou weer met 'n oop doellyn vir twee aanvallers buite het lyk like Miguel Oberholzer die bal aangeslaan. Hier kom Dave Milan. Wil het eerst vastmaken in die vorm van Keanu Swanepoel wat een mooie opdraan. Het is nou vast en Slabbert wat daar inkrap om die bal uit te krijgen om op die rechtervoetveld afjaag. Die vleel, linker vleel van Swartland, Devin Box wat die bal oppik daar so. Nou vindt hy een man in sy buitenkant en weer in die binnenkant is hier. En Rico Maas die heel achter wat rechtdeer is en hy gee buiten toe en daar is Swartland. Gaan hy dit neerkry? Hy kry dit neer, sê meneer Van der Merwe. Een baie mooi teenaanvallende drie van Swartland, wat ook dan nou vir hulle 5 punte op die bord bring. Lyk my dit is die grote center, buitencenter Miguel Oberholzer, nee, dit is die 7 flank, jammer, Reinhard Adonis, wat aan die geel kaart ontvang het vroeger in die wedstrijd. Hy het probeer sy fout regmaak wat hy vroeger gemaakt het, en ek glo die africhter gaan hom nie helemaal vergewe nie. Hy sal nog 'n paar drieën moet druk, maar dit lyk beter vir hom by maandagse oefening alreeds. Dit is nou Jordan Abels wat vir 'n verdere 2 punte sal poog om hom deur die palle te jaag. Mooi deur die mikke vir verdere 2 punte deur Abels. Ek sien meneer Louis Lambrecht, die africhter van Dave Milan, laat ook die woorde daar so spat agter die pale. Ek glo dit is in terme van die verdediging op hy 3 wat so bietjie in duie gestort het. Nou sal dit Sander Enselin wees wat die spel weer sal hervat. Sekerlik sal dit so hoog moontlik probeer jaag in die bek van die wind in om sy voorspelers kans te gee om onder die bal in te kom. Dave Milan wat nou moet pas op om net hierdie 14 punte wat hulle gekry het te begin verdedig. Mooi rank die CJ Simington die slot om hy bal te kry. Vasgemaak deur Swartland en hier kom 'n Swartland speler met baie spoed, maar die tydsberekening van die skop is net bietjie uitgewees. Abels wat die mooi genagejaag het, maar mooi gevat deur Andre Willems uit die heel agter van Dave Milan. Gevrond toe gevat, daar so dier Sergio Arendse, die rechtervleel van Swartland. Nou is het Dave Milan, Simon van Eden wat voor en toe beer, daar met twee verdedigers, Slabbert wat die bal uitkry na Enselin toe. En het is weer die heel achter André Willemse wat vastmaak daar, en Slabbert wat die bal oppik, wat meneer Van der Merwe sê, nee jammer, daar was een Swartland speler oor gewees wat die bal wou speel, en jy het vastgehou meneer Willemse, en daarom die strafskop. Die bal tans in die hande van Jordan Abels, maar Imanati en Josela sal seker nader stap om die skop lyn toe te vat. Dan die telling nou van 14-7 nog steeds in die guns van Dave Milan, met so nog so 7 minute min of meer op die klok oor, voor het halftijd sal wees. Lyn is die merk! Er sal nou een lyn staan in die guns van Swartland op die 22 meter lyn van Dave Milan. Kryf met die 10 wit. Het is nou Tian Bester van Lille wat weer bal in hand het wat sal ingooi. Weer daar in die middel lyk het vir my na CJ Simington wat hoog rank daar so in die bal mooi vat. Hulle probeer een rolmaal beweging. Daar so lyk my hulle het om nou recht gekry naar Simington grond op van het en lyk my nou een besering het. Dit is nou met die Boetsekaris wat die slag die bal aas in die hand het. Uit en na Keilin Kotse toe, na Abels toe. Nou kom Brewer die groot loskop voor hy. Wat mooi voor hem toe gaan. Maar meneer Van der Merwe
wat sê, ongelukkig Tian Brewer, jy rol so bietjie en jy kan nie verder dit doen nie. So, strafskop in die guns van Deef Milan en toe skop Swartland nog die bal ook weg en een verdere 10 meter vir hulle. Enslin wat daar na die oorkantse kantlijn toe die bal jaag met sy rechtervoet en die kantlijn opvind net binnen die halfgebied van Swartland. Sit hy hom uit vir een lijn staan in die guns van Deef Milan. Daar is nog so 5 minute, amper 6 minute oor op die klok. Maar weer, onthou dit is playing time, so meneer Van der Merwe sal die tyd blaas soos wat hy dit op sy horlosie het. Dit is Joshua Kapp wat die bal insit en mooi gerank word daar so deur die nummer 4 slot Andries Kriegel weer eens. En die bal wat so bietjie te hoog is daar vir Enslin, maar mooi gevat word deur die die 5 slot Simon van Eden wat die bal gekry het, maar ongelukkig sê meneer Van der Merwe dat een van die Swartlanders het die bal aangeslaan voordat hy sy vletjie geblaas. Hy het weggerol gehad. Dit was een beide kante nou gewees. So. Ja, nee, 100%, nee, ek kyk veel as ek moet nie waar nie. Dit is nou skrim in die guns van Deef Milan in hulle eie 10 meter omtrein, net so oor die 10 meter in die middel van die veld, goeie aanvalsplatform, maar wie saak wat kant van die veld, is weer een swak pas van Slabbert wat oor Enslin se kop gaan. Nou het Deef Milan moeilikheid, maar meneer Van der Merwe sê, nee, jy is op die man, jy is nie op die balie. Een speler af van Swartland het recht, boor die loskram, duik. En daar so is een strafskop vir Deef Milan. You need to be on the ball, show me the effort. Don't fall over the ball. Nou moet ons kameraman weer bond staan. Hier kom een skop weer van Xander Enslin. Lyk my gebruik om om sy skop te mik as het veld afkom. En is het by ons. Swartland, wees my op die bol, nie oor die bol nie. En die keer het ons kameraman daarom oorleef en na die skop. Dit is weer Joshua Kapp. Wat bal in hand het, wat vir ons die spel gaan hervat binnen die halfgebied. Hierdie keer mooi, Swartland wat mooi deurkom om die bal na alle kante te kry, maar Deef Milan wat deurbreekse verdedigers en mooi die bal afgeveel daar so. Maar soos die Engelsman sou sê, het counterrak van die Swartlanders en mooi binnen toe gewerk weer deur Deef Milan. Daar so kom die Levi slot, bietjie oor en van sy voete af. Dit is CJ Simington wat so evens van die kant afkom en van sy voete. En hier so gaan Slabbert. Hy speel hom. Slabbert. Slabbert wat vorentoe gegaan het, bietjie in die Swartlanders. Swartlanders vastgehardloop het, maar ek dink die speler wat vir Slabbert wel geduik het, was nie 10 meter die meneer Van der Merwe. Maar die oomblik dalk te vinnig en te veel om na te kyk daarso. Dit is nou Njozela wat weer die bal in die hand het. En die bal veld afskop. Weer is dit so tussen die 10 en die half. Moet nie in hulle vasharbe, want julle mou penalty so, ne? Moet nie in hulle vasharbe, as julle vannacht teppie. En dit is helemaal correct wat meneer Van der Merwe daar sê. Dit is, moet nie in die spelers vasharloop nie. Maar die spelers wat daar nog steeds die duiksla moet wat uitvoer, moet daar so steeds ook nog 10 meter weg wees. En nou is het Tian Wester van Lille wat ingooi. Mooi sy springer vind. Daar is het Deef Milan speler wat so even hang in die losgemal. Maar meneer Van der Merwe wat sê, ons speel aan. Mooi werk hulle nog steeds voor en toe. Nou is daar geen verdedigers of spelers van Swartland voor die bal draar om die losgemal verder te vat. So is nou het duikslag. Uitkom die bal na Abels toe, na die 7 flank Reinhard Adonis wat weer sterk dra en oor die 10 meter kom. Swartland wat definitief wakker geword het en vir oors probeer om een punt op die boord te sit en die 14 punte voorsprong van Deef Milan te verminder. Nou is het weer die groot slot, CJ Simington wat die bal uitkry daar na Kali Boetsekaris toe. En het is weer Kylen Kotse wat die bal uitkry na Abels. Nou is het weer Tian Brewer wat mooi daar so hierdie keer die bal aangee. En het is Swartland wat recht weer is. Maar daar is die 1 of 2 verdediger terug. Maar meneer Van der Merwe wat sê, dus nog een 3 in die guns van Swartland. Mooi weer eens gewerk, mooie handen gewys deur die Swartlanders. Daar is nog so'n bietjie meer as 'n minuut oor op die klok. Tian Brewer wat sy span maar daar geluk sê. Sal nou vir u kyk wie die 3 drukker was. Het lyk vir my na die nummer 13 center Miguel Oberholzer. Hy kan terugkom, hy kan afgaan uit bloed. Wat die 3 gedrukker daar so.
Maar weer eens, Tian Brewer, wat baie goed gedoen het, hy het heel wedstrijd, hy loop al met die bal onder die arm, hierdie keer het hy met die bal ontvang, en al die verdedigers het onmiddellik op hom gefokus, en toe gee die bal uit vir die nummer 13 center, Miguel Oberholzer, en maak toe een enorme groot gat oop vir Oberholzer om deur te werk, om sy 3 te gaan druk. En nou is het Abels, Jordan Abels, wat dan nou die skop sal probeer oorjaag dier die mikke om die telling gelijk te maak met nog so 40 secondes oor op die klok. So daar sal definitief nog een afskop wees na die skop. Teen die linkerreg op half was een baie goeie poging, maar ongelukkig kon hy hom net nie dier die mikke jaag nie. Dit is Dave Malan wat nou so 'n bietjie gemaklik geraak het met daai vinnige 14 punte en gedink het dat die telbord gaan vir homself sorg na die 14 punte en daai 14 punte is nou weg. Dit is gelyk of nee, dit is nie gelyk, jammer, dit is 14-12 in die guns van Dave Malan. Was net 'n 2 punte verskil nadat hulle 14-0 voor was. So meneer Bertus Enslin en Louis Lambrecht gaan definitief nie baie gelukkig wees met wat hier aangegaan het in die tweede helfte van die eerste helfte nie. Is Enslin wat nou die afskop daar gee, dus hier Swartlanders wat ontvang, en hier so kom die groot 6 flank, lyk my Marco Jansen van Rensburg aan voor te werk, en nou een losmaal beweging voor hem, hy werk nog steeds voor hem toe, hier gaan hy Enslin, kom vinnig in op die bal, nou moet die Dave Melanders vashou, maar meneer Van der Merwe sê, die bal is daar, vir een of ander rede het hulle dit nie gespeel nie, en daarom het Dave Melanders die skram gehad, en dit bring ook nou vir ons aan die einde van die eerste helfte toe, gaan vul die glase weer op, gaan sit die ketel gauw aan, ons is nou weer terug saam met die in die tweede helfte met die telling op 14-12 in die guns van Dave Malan. Paar keer wat julle die bal vannacht gespeel gehad het. As hy baie welkom terug in die tweede helfte, tussen die twee spanne van Dave Malan en die noordelike voorstede en dan Swartland en Namesbury, Dave Malan wat een goeie 14 punt voorsprong verloor het, en dit 14-12 gemaak het en teen rusttyd. Dis Enslin wat vir ons weer die wedstrijd hervat het en nummer 9 Kylen Kotse wat die bal terugjaag van Swartland en hier kom Dave Malan op die aanval deur in die vorm van Bernard Slabbert wat vroeër 3 gedruk het. Hulle is op die 22 meter van Swartland en meneer Petrus van der Merwe wat hard blaas daar op sy vluitjie en sê dat die Dave Malaner die bal vasgehou het. Nou kan Swartland weer die druk verlig aan hulle kant om die bal weer in die halfgebied van Dave Malan in te jaag. Deur halftijd was die twee spanne hier voor, vlak voor ons gewees en jy kon sien die twee spanne hoe hulle praat. Meneer Bertus Enslin wat baie hard met sy span gepraat het om sy ouwens recht te kry en weer aan die gang te kry, nadat hulle so'n bietjie aan die slaap geraak het in die tweede helfte van die eerste helfte en dan aan die kant van Swartland meer opbeer en motiveringspraatjie vir sy ouwens vir een goeie goed teruggekom nadat hulle 14-0 terug was. Hier loop Swartland nou met Dave Malan tot binnen in die 10 meter van Swartland nog steeds. Uitkom die bal na Kylen Kotse toe wat nou die bal op Abelse voet sit. Abels wat die bal uitgegee was het voor en toe meneer Petrus van der Merwe stem saam. Die bal was so even voor en toe na Miguel Oberholzer, anders dan so hy ook weer amok gesaai het. Dit is nou weer ook mooi om te sien, die nummer 6 flank van Swartland, Marco Jansen van Rensburg, wat een van sy opponente daar so help om 'n kramp uit te kry of 'n stywe spier uit te kry. Baie mooi gedoen sien, dit is waar oor sport gaan en vooral ook rugby gaan. Is oor die kameraderie, tussen spanne jy veg teen mekaar op die veld en tydens die wedstrijd, maar as iemand seer kry is dit waar op ons focus. Dit is nou Bernard Slabbert wat die bal ingooi, mooi kom die bal uit hier na Enslin toe wat die bal verloor en toon deursit van Abels. Abels wat achterna is, Abels wat weer die bal deursit, Abels wat nog steeds is, maar een van die Dave Malan spelers wat vinnig terugval en het lyk vir my dit is die 7 flank Adonis was dit. Dit lyk vir my, dit is een van die flanke van Dave Malan, jammer, Tyrese Consul, die 6 flank van Dave Malan, wat vinnig teruggejaag het, wat eindelijk op so paar Swartland achterspelers weggehardloop daar so, om die bal dood te druk, een vinnige inskop van Enslin, waar die bal heel veld afjaag, afstorm, daar so, en meneer Van der Merwe sê, ongelukkig was hy in omkant.
Hoe je ziet, dat was lijkt me een andere speler waar die bal, waar die bal vastgeskop was. En toe die jylle achter André Willemse die bal opgepik wat voor die speler was wat hem afgestorm het. Dit is nou in Josela waar die bal met zijn rechtervoet weer veld opjaag. Natuurlijk Swartland wat nou so even teen die wind speel. En Dave Melande wat van links naar rechts met die wind in hulle blaaie speel. Het is net buiten die 10 meter van Swartland. En het is Swartlandse ingooi ook. Dit sal die Tian Bester van Lille wees. Het is nou die eerste lijn staan in die tweede helfte. Is 'n 5-man lijn staan in die guns van Swartland. Kom ons kyk wat maak hulle met hierdie bal. Mooi gevat daar so deur Swartland in 'n losmaakbeweging en hier breek hulle los. Mooi geduik daar so Enslin wat oor die bal is. Speel hy om die bal te kry, meneer Van der Merwe sê dis korrek. Dit is nou al die tweede strafskop wat Enslin die bal van die vloer af steel van 'n ander speler en 'n strafskop wen. En ook dan is sodoende die kaptein Zander Enslin wat vinnig wys hy gaan palen toeskop met hierdie wind wat nou uit die linker ver hoek uitkom, voel dit vir my. So hy skop so effe saam met die wind. Soos hy nou skop, dit is omtrent so net so oor die 50 meter as jy nou ook die hoe kan mens sê die angle? Die angle in berekening neem. Sal die mens sê, dit is so om en by 50 meter wat hy nou die bal sal skop. Ons weet uit vorige wedstrijde uit Zander Enslin definitief die skopvoet om hierdie skop te kan maak. Mooi kop afswaai deur, mooi plat gehou deur die mikkejager om vir 'n verdere 3 punt. 'N uitstekende strafskop in die guns van Dave Milan deur Zander Enslin. Op hierdie stadium uit die 3 skoppe wat hy aangeleid palen toe, het hy nou 7 punte al reeds aangeteken, nog nie 1 skop gemis nie. Dit is nou in die hand van Abels, Jordan Abels, wat die bal sal afskop. Mooi vind hy groen en dit is hierdie keer die linkervleel Devin Box, wat die bal gevang het in 'n oop stuk grond of 'n onbemande stuk grond van Dave Milan. Maar uitgeduik was deur een van die Dave Milan spelers. Mooi reggemaak daar so deur Dave Milan, maar iets wat hulle definitief nie weer sal wil probeer by die volgende afskop en die nou een is nie. Dit is nou Joshua Kapp wat so ingooi daar so 'n bietjie oor sy man, maar nog steeds Dave Milan wat in besit is van die bal. Los. Slabbert wat uitkry na Enslin toe. Enslin wat so aftrappie gee en hier so kom die Lester Abrams die binne buitesenter, jammer, maar ek dink hy was voor die skopper gewees. En meneer Van der Merwe wat saamstem. Ongelukkige goeie idee, die uitvoering net nie daar vir die span van Dave Milani. Lester Abrams net so 3 of 2 voor die skopper en Abels wat onmiddellik ook wys dat hy wil pale toe aanlê om hy 3 punte wat deur Zander Enslin nou net gekry is in die guns van Dave Milani uit te vee. So dit is dan nou Jordan Abels wat dan nou so reg in die bek van die wind sal inskop. So alhoewel dit net so 22 meter of as mens nou die rigting ook in ag neem, seker meer na 25-26 meter skop, sal hy nogal moet deurswaai om hierdie enetjie deur die mikke te kan jaag. Dit is mooi om te hoor die stilte wat gegee word vir die skopper om sy skop te skop. Time's coming, 5 seconds. Deur die skare, meneer Van der Merwe wat sê 5 sekondes en Abels wat hom mooi deur die mikkie jaag vir sy 3 punte en daar is ons weer terug en na net 2 punte verskil en die enigste 2 punte wat verskil is hierso is die een doelskop wat Abels gemis het in die eerste helfte en daarom is het 17-15 in die guns van Dave Milan met so 28 minute oor op die klok en die bal weer in Enslin se hand wat sal hoog die bal wil jaag. Maar dan daar skop nou saam met die wind, so het kan dalk dieper gaan as wat hy wil. Ek glo dit is dieper, maar hy vind Groenveld is geraak deur die Swartlanders en nou moet hulle hardloop. Dit is in die hande van die Swartlanders. Hy wou so skop, maar ook nie die moed om begewe as mense so kan noem. Dit is nou 'n rolmaal beweging en Swartland voor te gaan. Is die bal beskikbaar? Meneer Van der Merwe sê nee. Dit is Swartland wat die bal ingeneem het en nou is dit Dave Milan se bal binne in die 22 meter van Swartland. Dit is 'n uitstekende aanvalsposisie weer wat hulle definitief sal om wil sit in punte.
Daar is op hierdie stadium na die 35 minute van die eerste helft en nou so om en by die 10 minute in die tweede helft was daar nog niks tussen die twee skrams gewees nie. Dit was omtrent een geveg daar tussen die twee pakke voorspelers. Dis die agste man, is hy weer van Steyn wat daar die bal opgepik het en hier kom Slabbert Enslin met Abrams op sy skouer, maar Enslin wat plat getrek word, Slabbert wat weer die bal oppik hier na die nummer 6 flank Konsol wat so mooi gehardloop het, maar een goeie verdediging deur die 13 senter Miguel Oberholzer wat vir Konsol in sy spore stuit. Maar meneer Van der Merwe sê dat was voordeel gewees voor dit vir 'n hoog vat. En Enslin wat onmiddellik weer sê hy wil pale toe korrel. Hoekom dan nou nie? As jy die punte elke slag kry wanneer jy pale toe skop, vat dit terwyl jy daar is. Hierdie skop nou net binne in die 22 meter van Swartland. Weer is het Zander Enslin wat al reeds 7 punte op die bord vir homself het en dan nog 'n verdere 10 punte deur die 2-3 drukkers Bernard Slabbert en Joshua Kap die hakker. En weer jaag Enslin die bal deur die mikke vir nog 'n verdere 3 punte en sit sy telling vir die wedstryd so ver op 10 punte en nog nie een skop gemis nie. Dit sal nou weer Abels wees wat die afskop sal doen. Die vorige afskop het 'n mooi onbemande groenveld hierso gevind in die 22 net buite die 22 meter van Dave Malan, maar hierdie keer kies hy om aan die kant toe te skop. Mooi hoog laat hang hy om sy spelers onder die bal. Mooi klap Swartland die bal terug. Nou moet hy ondersteuning kom en dit is die regter vleuel, Sergio Arendse wat die bal daar so opgepik het. Mooi kom die bal uit Kotse Brewer. Brewer wat weer die bal uitgee na een van sy mede-kollegas daar. So lyk my is Tian Bester van Lille en die Deef Malan spelers wat nou oral oor die veld lê. Nou kleen nog. Hier is so 3 van hulle. Nou kleen nog. Wat bly lê. Maar meneer Van der Merwe wat ook sê daar was geen duidelike aanslaan gewees nie en daarom die lyn staan speel. In die proses is daar nog steeds 2 Deef Malan spelers wat op die grond bly. Lyn staan. Die kaptein, onderkaptein van Deef Malan, Simon van Eden. Hy het ook daar gesit, lyk my, hy is op sy voete. Dit is dan nou ook een van die agterspelers wat so effens sy hout in die nek gekry het daar so wat af was, maar hy is ook nou weer op sy voete en neem sy plek in die agterlyn. Dis nou Deef Malan se bal. Mooi sit hom agterin. Kies hoe Fop aangee, maar hier gaan die losmaal beweging van Deef Malan. Wen goeie veld en Swartland wat het aftrek. En onmiddellike strafskop van meneer Van der Merwe. En hier gaan Slabbert tik vinnig, hardop so 5 meter en dan skop die bal veld af. Maar meneer Van der Merwe hierdie keer sê, nee Swartland, julle was nie 10 meter nie. Voor die kontak gemaak was, voor die druk toegepas was op die skopper, op nummer 9 Slabbert met ander woorde. En daarom die 10 meter verder. Hierso kom sy plaasvervanger in die vorm van Divan Lou nummer 22. Hy is nou op in die plek van, dit lyk vir my, nummer 14 Kielen Sonders. So Divan Lou wat sy plek hierso voor die hoofpaviljoen dan nou sal inneem in die nummer 22 trui. Enslin wat in die bal daar nou oor kant se kant lyn toe uitgejaag het. Dit is in die hande van Slabbert na Enslin toe. Dis meneer Van der Merwe wat sê nummer 9 tegniese kort arm daar so. Die nummer 9 wat buiten die 15 was, 15 meter lyn was voordat die bal ingesit was. En daarom die kort arm. En het is nog steeds Deef Malan in besit wat voor en toe beer. Dit is nog steeds die voorspelers. Mooi staan die Swartlanders daar in wacht vir hom. Naar 10 aan een free kick. En meneer Van der Merwe, wat nou vir Swartland sê, manne, julle was weer nie 10 gewees op die kort arm nie, en daarom weer een kort arm. En verder meneer Bertus Enslin, wat hier van die kantlijn af aandui, dat hulle moet skram. Ek dink nie, die boodskap het hulle behaal daar so, of gehaal althans. Net, ek dink daar was ander idees gewees, daarvoor hulle vinnige tikskoppie lyk my, maar die boodskap wat toe hier van die kantlijn af die veld
opgestuur is deur meneer Bertus Enslin en die skram Slabbert wat die barrel voer daar, so hier kom die bal mooi uit, is weer Van Steyn die agste man wat oppik, wat vorentoe werk en daar soos hy nou op die grond, maar is al ondersteuning, nou Slabbert wat die bal vinnig uitkry, Enslin wat so trappie en die bal verloor in contact en nou is die skram vir Swartland, so bietjie. Ons moet uit daar so. Die besluitneming wat vir Dave Milan daar so in die steek laat. En daarom die bal wat grond toe gaan. Het lyk my hier is 'n paar reserves ook nou op die veld. So natuurlik is dit maar die kommunikasie ook wat nou baie moeiliker is met die nuwe manne wat nou op die veld is. Dit is nou Kylen Kotse wat die bal gaan insit in die skramme. Glo sal hulle vir Abels die bal gee om op sy regtervoet. Skill feed. En meneer Van der Merwe wat sê dit is 'n skewe ingooi. Nou strike. Een skewe ingooi, hy sê dat was nie eers een hak van die hakker gewees nie, en daarom die kort arm, dit is die 7 flank, Ryan Williams wat die bal voor en toe vat en geduik word hier die Swartlanders, en nou kom die bal weer uit van Slabbert af na een man sonder nommer toe na die nieuwe man, die van Lou, wat daar so gevat word door die Swartlanders, Slabbert wat weer uitkom na die loskopstut, Christian Kriel, wat voor en toe dra. Dit is nou Slabbert wat weer vinnig wacht vir daar so Enslin, wat net ontsla raak van die bal. Nou gaan werk in die hande daar na buiten toe, dit is weer in die 13 center Lester Abrams hande, maar Dave Milan wat transveld verloor en niemand wat die lijn reguit maak nie, allemaal daar toe as so bietjie kantlijn toe, nou is daar geen achterlijn vir die kant van Dave Milan nie, of as jy my so kyk, dan lyk het amper asof Dave Milan die verdedigingswerk doen, so vlak staan hulle, maar Enslin wat die bal los en weer opstaan, hy weet as hy nou iets wil gedoen, hy moet hy dit self doen. Maar is die bal afgevat deur Swartland? Nee, is weer die voorspelers van Dave Milan wat die bal voor hem toe vat. En meneer Van der Merwe, wat daar so sê dat die speler wat gehelp die duikslag uitvoer het, het nooit die baldraar gelos voordat hy die bal gespeel het nie. En daarom die strafskop. Gaan Enslin weer palen toe? Wat gaan hy maak? Lyk vir my hierdie keer wil hy die kantlijn opsoek. Is omtrent so 5 meter uit van die doelgebied van Swartland, een baie goeie aanvallende posiesie. Sekerlik sal hulle die rolmaalbeweging van hulle weer aan die gang wil sit, wat vir hulle nog redelijk goed gewerk het dier die wedstrijd tot op hede. By die lijn blauw. Hulle gaan achter, dit is weer Simon van Eden wat hoog rang daar so, maar hierdie keer is hulle mooi afgetrek dier Swartland. Voordat die rolmaalbeweging kon plaasvind, maar het Dave Milan wat mooi voor in te werk in die klein kankie. En meneer Van der Merwe wat weer voordeel speel. Dave Milan wat wacht vir die bal. En hy sê nie, julle het die voordeel gehad, maar julle het die gebruikies. Kom ons terug vir die strafskop. Hulle sal sekerlik weer die kantlijn opsoek. Weer sal hulle die rolmaalbeweging wil aan die gang sit. Om hy zwaar gewigte in te kry, dat hulle oor die lijn kan drijf. Kom ons kyk of Swartland weer die verdediging kan insit om die rolmaalbeweging grond toe te drijf, voordat hy begin momentum opbou. Is weer Joshua Kapp by die bal insit, hierdie keer achter en oor amal se koppe. Weer een ongedwonge fout wat die druk verlig vir Swartland. En meneer Van der Merwe wat sê, daar is een speler wat van Dave Milan wat oor die baldraar was en die bal wou speel, maar die bal was vastgehou deur Swartland. Het lyk vir my, dit was weer Enslin gewees wat die bal gesteel het. Dit is nou al die derde strafskop ook, indien het weer hy was, wat die derde strafskop wat hy al gewen het vir Dave Milan. So, uitstekende spel daar deur een losskakel, wat die mens eindelijk verwag van jou flanke, is dit wat die losskakel vir jou gee, so. Baie goeie spel deur Zander Enslin, wat nou weer besluit dat hy gaan palen toe, nadat die twee lijn staan en dan nou nie gefunctioneer het soos het moet nie, gaan hy weer verdere 3 punte die die palen kan jaag, as mens kyk na sy rekord tot op hede, definitief. Mooi kop af, swaai deur, is hy deur die makke, daar is die lijnrechter sê, hy is mooi deur die palen vir verdere 3 punte in die guns van Zander Enslin en sy Dave Milan span. Dit vat dan nou die telling. Dit vat dan nou die telling na 23-15 met nog so 17,5 minute min of meer op die klok oor. Dis Abels wat nou weer die bal sal inskop.
Abels wat nog so ver baie goed gedoen het met sy inskoppe, wat vir sy voorspelers goeie kanse gee om onder die bal in te kom. Maar hierdie keer Dave Milan wat die bal het, omkant deur Abels was het. Ja meneer Van der Merwe speel nou voordeel en hier trek die nummer 7 flank Ryan Williams wat het uitgeen na die linker vleuel toe. Daar so trek Keanu Swanepoel, werk mooi grond toe gegaan, maar hy was nie gehou in die duikslag nie en daarom kon hy opstaan en speel. Slabbert wat weer die bal in hand het, maar hierdie keer gevang word deur Swartland achter die loskram. Dave Milan maak mooi skoon, nou wie gaan nou oppik? Een speler wat het induik daar so op die, van Dave Milan op die bal. Meneer Van der Merwe sê, nee jammer maat, jy moet op jou voete wees as jy die bal speel. En nou een strafskop vir Swartland. Baie mooi spel daar, so mooi gelees deur die Dave Milan agterspelers. Toe die een speler van Swartland die lyn gebreek het om wyd te speel en daar sit hulle ontsettend baie veld gewen. Maar weer 'n ongedwonge fout wat die bal terugsit in Swartland se hande. Dis weer 'n uitskop, nou is nou net binne die halfgebied van wat is hy backline player? Van Dave Milan. Is jy 'n bal? Meneer Van der Merwe wat net seker maak is die agterspeler. Die agterspelers kan die lyn staan maar aangaan. Hulle kort hom nie noodwendig om te speel nie. Weer 'n ver mooi ingooi deur Tian Bester van Lille. Weer vind hy die hand van sy Swartland springer. En daar so werk Swartland vorentoe tot oor die 10 meter van Dave Milan. Kom van die kant af in sê meneer Van der Merwe. Die Dave Milan speler, dit lyk vir my na die 4 slot Andries Kriegel wat so 'n bietjie van die kant af ingekom het en die spelers weggevat het daarsom. Weer skop hulle veld af Swartland met die strafskop om nog so 'n bietjie veld te wen. Hulle vat so stukkie vir stukkie die veld weg en werk hulle pad op na die doelgebied van Dave Milan. Dit is dan nou Tian Bester van Lille wat weer die bal sal insit. Hy het 'n goeie wedstryd so ver met sy lynstaande. Gooi mooi in. Dit is meteen een moeilike wind, dit is ongelukkig vind hy nie sy springer daar nie, maar dit is die nummer 8, Hendry van de Kok, wat die bal gevat het en mooi reggemaak en vastgemaak het daar so. Weer is dit al die spelers wat in is. Dit is nou die voorspelers wat sê, ons wil die bal hê, laat ons 'n bietjie veld kan wen. Dit is nog steeds die voorspelers van Swartland wat weer die kant toe kom. Dit is Hunter Grobler, die kaptein, nou kom Kotse vorentoe met Abels wat die bal ontvang. Hierso van Swartland met Drewer. Drewer wat sy pad opwen, maar het word uit sy hande uitgeruk deur Keanu Swanepoel en daar trek Keanu Swanepoel met een trend so 3-4 Swartlanders op sy rug. Hy is af. Dis 'n losskram net binnen die 10 meter is Enslin wat nou gaan balveld afjaag met die heel achter wat nie in plek is die in buitenposisie is, maar nie die richting wat hulle wou gaan nie. Dis is Kansel wat nagejaag het en op die 11-vleel Devin Box wat die ontvanger was van een duikslag wat meneer Van der Merwe sê was op die boors gewees. Swartland wat hard beklei om hy bal terug te wen en ook so doen. En hulle wen so 2 meter voor hem toe. Maar meneer Van der Merwe wat sê, nee, sorry ouwens, julle hou vas in die bal terwyl Dave Milan die bal wil speel. Onmiddellik Enselin wat voor hem toe kom om te sê, hy soek verder 3 punte om die telling nog groter te maak of die voorsprong nog groter te maak in die guns van Dave Milan. Enslin wat net moet in gedagte hou dat hy klaar aangedui het, hy wil palle toe korrel. So daai 60 sekondes van hom het al reeds begin loop, voordat hy nou eers oorkant toe gestap het om sy skopbakkie te gaan haal en 'n sluk water te vat. Meneer Van der Merwe wat ook vir my herinner, seun, jy het net 30 sekondes oor van jou 60 sekondes om te kan skop. Mooi swaai hy deur, reg hy deur die mikke vir nog 'n verdere 3 punte. Dit is een ding wat spanne moet oplet op as hulle ooit teen die Hoofbeland speel hierdie seisoen en soos verlede seisoen, dat as Zander Enselin op die veld is, moet jy pas op waar jy foute maak, want hy gaan vir jou heel dag lang straf. Dit is nou al 16 punte, lyk my, 16 punte wat Zander Enselin in die wedstrijd aangeteken het, sonder om een skop te mis. Meneer Van der Merwe wat sê, dit is nog een duikslag wat net op die boors getref het, het kom uit van Slabbert na Enselin wat weer bal sal veld afjaag,
in die keelgat af van die nummer 8, Hendrey de Kok, wat dit die bal kon beheer nie, maar nou hardloop hy terug en wil boer die van Lou hardloop, terwijl hy spelers in sy buitenkant, en nou sal klein aanslaantjie van nummer 5, Simon van Eden, die onderkaptein. Het so klein aanslaan daar so gewees, en daarom die skram. Open up. Simon van Eden, wat nou redelijk kwaai was daar so met sy opponent. Open up. Is nie helemaal seker wat die story daar is nie. Maar het is definitief nie nou die tyd. Afgestoot. So jy kon nie sien of hy in geveil play was. Dit is nie nou die tyd waar Swartland spelers hulle koppe moet verloor met onbenullighede nie. Hulle moet nou saamtrek om terug in die wedstrijd te kom. Die telling is nou tans 26-15, is net 11 punte in het, met nog so 11,5 minute oor op die klok. Vroeger was Dave Milan 14 punte voor gewees, en dit het gekrimp teen halftijd net na 14-12 toe. Kaptein. So met 11 punte is Swartland definitief nog in die wedstrijd. Kaptein. Meneer Van der Merwe, wat nou met die twee kapteins wil praat na die onder ons, hier kom ons hoor wat hy sê. My assistant referee gevraag gehad, daar was niks veldplay al gewees. Hy het gesien, jy was oor die bol gewees, net uitgevat gewees. Jy het die man gelukkig net neergesit gehad, daar was niks veldplay in beide kante gewees. So, ons gaan vir die lijn staan gaan. Meneer Van der Merwe, wat sê dat hy kan geen vuilspel daar geïdentificeer het nie, hy of sy vlagman nie. Toe die man opgetel was, was hy net neergesit. So dit is helemaal in die reel van die spel. So hulle gaan die spel hervat met een lijn staan, net binnen die halfgebied van Dave Milan. Wat kom in? Dis nog steeds Joshua Kapp wat op die veld is, Kriegel wat die bal uitslaan. Gaan Kapp het kan terugkry? Nee, hy kan nie dit terugkry nie, maar dit is nou die onbenullighede wat ek nou net van gepraat het, nummer 8, Hendrey de Kok, wat val op Joshua Kapp, maar daar was so een bykie een skaffel, soos die Engelsman so sê, na die tyd, waar daar kop aan kop contact was, wat dan nou ook rooi kaarte kan, maar kom ons luister wat hulle sê. Af, tweedens, jou man retail het met die kop, dis rooi kaart, af. En daar so, Hendrey de Kok, die agste man van Swartland, wat een geel kaart kry, en dan ook Joshua Kapp. Na een baie goeie wedstrijd, tot op hierdie Joshua Kapp, wat sy brein so'n bykie buiten sy kop gegaan het daar op die oomlik. Stamp die ander speler, Hendrey de Kok, met die kop, en daarom kry sy rooi kaart. Joshua Kapp, wat goed in sy lijn staande doen, hy is ook een driedrukker van vroeger, en nou die rooi kaart. Swartlandse spelers wat mooi op rank daar so die bal kry, onder die heer grond te kry. Play! En nou is die losbal beweging, Kotse waar die bal uitkry na Abels toe, nou Brewer wat weer aangee, en mooie duikslag daar door Dave Milan om die bal te stut, en daar kom die bal uitgepop aan die kant van Dave Milan, wat baie vreemd was, maar meneer Van der Merwe sê ook dat die bal was uitgekrap. Een strafskop vir Swartland, reg voor die pale. Wat gaan hulle maak? Lyk of Abels die kantlijn wil opsoek. Eerst die kant, nou die kant. Lyk my hulle toets die fiksheid van die skeidsregter ook met hierdie kant toe, daar die kant toe. Maar hy vind die lijn op, hy het so 10 meter omtrent gewen. Is nou omtrent halfpad tussen die 22 meter in die doelgebied van Dave Milan. Daar is nog so 8,5 minute oor op die klok. Met Tian Bester van Lul wat die bal sal insit. Al twee spanne wat dan nou een voorspeler kort is. In die vorm van Hendrey de Kok wat die geel kaart gekry het omdat hy op een speler geduik het nadat die bal klaar dood was. En dan ook Joshua Kapp wat dan die rooi kaart gekry het vir een kopstamp teen Hendrey de Kok. En daar trek die Swartlanders mooi door die middel van die Dave Milaners werk hulle maar toe gaan hulle grond toe. Die bal nog steeds in besit van Swartland. Swartland wat nou teruggeduik word door Dave Milan, maar speel onder voordeel. Soos een free play, soos Engelsman sou sê. En hier kom die Swartlanders, een van die reserves wat op die veld is, wat mooi veld wen. Kotse wat die bal oppik, mooi geduik weer, sy weer van Stein. Toe hy dit al in die kantjie van die loskram kom. Dis nou weer die voorspelers van Swartland wat werk om onder die palen te gaan. Kotse wat inkom, die gaan die bal uitkom, hy gaan ver uit.
werk weer voor en toe door die spelers van Swartland, meneer Van der Merwe, wat zijn nog steeds die voordeel wat tel. Hier komt Albers nou bij die bal met een crosskick, soos die mensen, als die Engelsman sal sê, kruiskop en verloor die voordeel wat hulle gehad het, omdat die van Loudi die reserve rechter vleel die bal gevang het. Dit is nog steeds die strafskop, recht onder die paal, Kotse wat vinnig die bal tik en daar gaan die voorspelers weer, het lyk nou die groot slot, Simon van Eden, wat nou voor hem te werk, hy word so even opgehou. Weer die Dave Melanders, meneer Van der Merwe, wat sê hulle moet het gebruik, en hier so kom Swartland, sy binnencenter, Stian Greef, ach jammer, dit is die binnencenter in Menati Josela, waar die bal voor hem te gedra daar so. Die bal beskikbaar aan die kant van Swartland, als Brewer weer wat sy pad voor hem te werk, en Brewer is oor, daar is hy, oh nee, meneer Van der Merwe sê, Brewer het gekryp om oor die lijn te kom, en daarom die strafskop aan die kant van Dave Melanders. Kryp. De groot skop van Enslin, wat die balveld afraag met die rechtervoet. Ongelukkig Tian Brewer, ach Ryan Brewer, jammer, Ryan Brewer, die loskopstit van Swartland, wat heel wedstrijd, al een baie goeie wedstrijd speel, en as hulle iemand is wat een 3 verdien, is het sekerlik hy, maar hy was kort gevat deur Dave Melan, volgens meneer Van der Merwe, en toe het hy 2 armpies gebruik om voor hem toe te kryp, om oor die lijn te kom. 9? Ek soek jou in die 15. In die 15, kom in. Dit is nou die loskopstit, Christian Kriel van Dave Melan, wat die bal gaan ingooi na die lijnstand toe. Hy gooi skeef in, volgens meneer Van der Merwe, en daarom ook die voordeel. En die kant Kotse wat die bal uitkry na Abels toe. Abels wat daar so aangee na een van sy reserves, die nummer 20 toe. Dit waar iets over voor de skill feed. Meneer Van der Merwe, wat sy voordeel is voorbij, en dit is op daardie oomblik ook nog die voorspelers van Swartland wat mooi voor en toe beer. Dit is weer die reserve wat mooi hoë werkverrigting het van dat hy opgekom het. Dit is omtrent derde, vierde keer wat hy al die bal dra. Dit is Abels wat die bal so fop aangee en daar is deur die gat. Dit is nou die 13 center Lester Abrams wat daar so die bal voor en toe dra. Jammer, Miguel Oberholzer wat die bal voor en toe dra. Dit is weer Swartland wat die bal so'n bietjie laat grip het, maar weer opgepik het. Nou is die bal daar so opgepik deur Dave Melan, maar nie wettelik nie sê meneer Van der Merwe, en is Kotse wat weer die bal vinnig voor en toe vat, en is het 3, sê meneer Van der Merwe op die lijn. Dit lyk vir my dat is Keilin Kotse wat die bal gedruk het daar so vir sy 3 jaar, het is die nummer 9 Keilin Kotse wat sy 3 gekry het. Daar is nog so 4 minuten oor die klok, op die klok oor is 24-20 in die guns van Dave Melan. Hierdie skop dan nou bitter belangrik vir Jordan Abels om hem deur te jaag en die punte te laat krimp na 2 punte toe. Jordan Abels die tyd wat uitloop is omtrent 10 sekonde, sê meneer Van der Merwe, hy skop hom recht door die mikke en hy maak het 24-20 in die guns van Dave Melan, 24-22 jammer in die guns van Dave Melan met 3 minuut oor, een baie mooi skop uit die hoek uit vir Jordan Abels, wat hy nou sy telling vir die wedstrijd bring na 7 punte toe. Die wedstrijd soos voorheen gesê was, kan nog enige kant toe gaan. Dit is Enslin wat nou die bal afskop. Hy skop diep af. Baie, baie diep om vir die Swartlanders te sê, daar is die bal, as julle wil punte kry, dan moet julle terug hardloop. En mooi teruggekeer daar so, dier die, lyk my, dis heel achter André Willemse, ach jammer, Henry Kumaas van Swartland. En net oor Tian Brewers kop, maar dit word rechtgemaakt daar so dier Devin Boks. Hier kom die Swartlanders weer door die vorm van CJ Simington. Nee, jou af! Jou af! Jou af!
En hier kom die voorspelers mooi voor en toe gewerk deur die nummer 4 slot, Hunter Groblaar, die kaptein van die span. Dit is nou Kotse wat dit op sy rechtervoet sit. Was dit die rechte besluit met 2 minuten oor op die klok. En daar word die man in die lucht gevat. Meneer Van der Merwe sien dit. Dit is Jordan Abels wat tot op hede een baie goeie wedstrijd het. En hy kry sy geelkaart ook. Jordan Abels. Man, nou speel rugby. Speel rugby. Ongelukkige skop daar so deur Keilen Kotse van die rechtervoet af met 2 minuten oor op die klok. Zou dit nie meer wijs gewees het vir Swartland om die bal in die hand te hou, omdat hulle die game moet jagen, nie die wedstrijd moet jagen nie. En met die skop, bietjie tijdsberekeningsprobleme daar so vir Jordan Abels, wat dan die speler in die lucht geduik het. Het is Zander Enslin wat weer so'n bietjie tyd mors om die skop te vat en meneer Van der Merwe wat sê uit 25 sekondes oor om het te skop. Kom ons kyk wat doen Zander Enslin, ontrent 55 meter uit. Hy is slaan om glad die goedie en hy kom so 5 meter kort. Nou hier kom Swartland met net 13 spelers teenoor 14. Fijn. Goeie terugkeer daar van Swartland af net buite hulle 22, maar nie baie goeie aangeer daar van Keilen Kotse nie. Wat so op sy enkels is, Keilen Kotse wat nou weer staan, hy pik die bal op, hy kom weer groot kant toe. Hier kom die bal, Tian Brewer wat nou in die buitencenter positie speel, met Devin Box wat hy ontvang buiten Tian Brewer. Tian Brewer wat die man hard skoon maak daar so. En hier kom die groot Hunter Groblaar weer, like het vir my. En hier is die 5 slot, CJ Simington wat daar so die bal voor en toe gedraad. En die Swartlanders is nog nie klaar nie. Nou is het Hunter Groblaar, die kaptein. En 4 slot van Swartland. Keilen Kotse wat die bal uitkry daar so na in Gisela toe. En Gisela wat so aftrap in wat binnen toe en dan vastgevat word dier die DF-speler. Tian Brewer weer. Soos ons gesê het, as hulle een man is wat die 3 kan kry vandag, is het Tian Brewer. Maar Zander Enslin wat in sy gesig is en om grond te drijf daar, soos weer die slot. Die nummer 4 slot. En daar is die tyd voorby. Die tyd voorby wat meneer Van der Merwe gesê, die minuut 22 wat hy vroeger gesê het, is voorby. Met een strafskop wat hy dan toeken ook aan Dave Milan. Kom ons kyk wat doen Zander Enslin. Hy tik die bal en hy gaan hom wegskop om die einde van die wedstrijd aan te bring. Meneer Van der Merwe wat sê, dis die einde van die wedstrijd. So doen die Dave Milan wat 24-22 C4 in die wedstrijd en hulle seisoen terugbring op een wenpad. Dit is een baie mooie wedstrijd gewees. Dit is ongelukkig een paar sinnigere wat hier op die einde ingekryp het. Een baie dankie dat die ingeskakel is. Dit is weer een uitstekende uitsending van Pinpro Media. En volg hulle YouTube kanaal, hulle Facebookblad. Gaan like die pages en gaan kyk na die wedstrijde. Hulle is hier ter ondersteuning van skole sport en skole rugby, skole netbal. Jy noem het, hulle doen het. So, sien jou volgende keer, volgende week, weer op dieselfde plek. Voor die skoolietje net ek een vraag om te vraag van die mens. Hoppa!